In elke knie zal buigen, elke mond getuigen, dat hier. Ja, ons is bezig met natuurlijke lees van wat die Bijbel sê oor die Vader. Nee, kan jullie onthou, many moons ago, 6 of hoeveel weken terug, toen ons gesê, ons wil hoor wat sê, wat leer ons, wat sê Jesus, is die Vader. Hoekom is dit vir ons belangrijk? Omdat ons nie ons eie beelde wil hê en achter ons eie idees aanloop, en sê, maar dis hoe God is nie. Ons wil verstaan en sien en hoor en saamstem en so aan met wat Jesus leer. Hoekom? Want hy is die beeld van die onsienlijke God. Hy is die verklaarder van die Vader. So ons wil verstaan wat hy sê, en ons vat, soos die oom sê, jy vat kop toe. Nee, maar so 'n mooi uitdrukking, maar daar is dalk 'n mooier een. Jy vat ernstig, jy vat kop toe. Hoekom vat ons ernstig wat Jesus sê? Hoekom vat ons enigszins ernstig wat hy sê? Want hy is wie hy sê hy is. Hy is wie hy sê is. Hy is die enigste een met die woorde van gees en lewe. Sê Petrus, antwoord hom. Nee, dit is belangrijk om hierdie goed te verstaan. Ons argumente is nie ingewikkeld nie. Jy hoef nie 'n systematiese theologische handleiding te ingeslik het nie. Jy moet net weet, Jesus is wie hy sê hy is. Dit is al wat ek hoef te weet. En ek luister na wat hy sê, en ek vat kop toe, ek vat hart toe, wat hy sê. En wie ek is, en wat ek doen, en waarin ek op pad is, het draai alles om die persoon en waarheid van Jesus. Hoekom? Want hy is die openbaring van God. Nee? So dis die belangrike ding, en ons het laas geëindig, as ek nou reg kan onthou, hier is so in die middel van Johannes, Johannes 5 verrigse kant, as ek nou nie, maar in elk geval, kan nou nie onthou wat ons gestop nie, maar ons gaan begin by Johannes 5 vers 30, want ons wil gaan kyk na wat Johannes te sê het oor Jesus' onderdanigheid aan die Vader. Jyne jylle, en ontdek ek nou hierdie week een wonderlijke ding. Nou eers wil jylle dit sê, hierdie naweek. Ek kry, baie keer kry ek nou dat ek in die nachte, dan kry ek nie aan die slaap geraak nie. Nee, so ek is all dressed up, nowhere to go. Nou is ek daar, en as ek nou reg verslaap, en dan ontwijk dit my. Ken julle dit? Blijkbaar het dit iets te doen met die ouderdom of iets, ek weet nie. Maar dan, nou lee ek nou daar, en dan onthou ek goeders. Nee, dan kom maar nou goed in my hart op, en dan onthou ek, nou weet ek, maar as ek nie nou hierdie goed neerskryf nie, nee, dan is het bingo. Maar nou is het sulke kostbare goed. So ek kan het nie bekostig om het nie. So nou weet jy mos nou wat nou gebeur. So nou draai jy na jy bedkassie toe, ek kry my foon, wat allemaal sê jy nie moet doen nie, dan het ek nou my foon, nou ja, uur of wat, 2 ure later dan, is het nou so. Nou hierdie, nou weet jy een of ander sulke aande, nou dink ek, ek hoor iemand sê, nou is nou nie iemand spesifiek nie, is nou maar net, ek hoor iemand sê, ek sê een ding soos hy is, is die een ding wat jy baie hoor mense sê, en ek is definitief seker, ek het dit ook al gesê, kan nie onthou nie, maar ek dink ek het. En die ander ding is, jy kry iemand dat as hulle een ding sien wat verkeerd is of nie reg is nie, dan praat hulle sommer daaroor, dadelik. Ken julle dit? Ja nee man, hulle laat jou gauw gauw weet. Toe dink ek nou hier in die nacht, besef ek, maar daar is iets inherent fout daarmee. Hoor hier. Ja, ou wat rondloop en alles wat hy sien wat verkeerd is, aanspreek. Dat is fout daarmee. Weet julle dit? Buiten nou die gevolge wat het in verhoudinge het. Nee, onthou julle die laaste kersfeest ete? Die gevolge wat het op verhoudinge het kan astronomies wees. En daar is het tyd om te praat oor wat verkeerd is, maar om heel tyd rond te loop en vir mense te sê wat verkeerd is en het uit te lig, is fout vir die volgende een belangrike rede. You cannot speak of all you see. Luister mooi.
Jy kan nie praat van alles wat jy sien nie. Jy kan net praat wat Jesus vir jou sê om te sê. Vir die rest bly jy stil. Nou sit hier watertyd van die nag. Nou dink ek aan daai waarheid. Nou slaan daai waarheid my. Nou dink ek, ja! Ja, want Jesus sê, ek sê niks as ek dit die Vader nie oor sê nie. Dan sê Jesus oor die Heilige Gees, hy sê niks as hy my dit nie oor sê nie. En dan kom Rickert en hy gaan guns blaze. Jy kan nie dit doen. As jy disipel van Jesus is, daar is baie goed wat jy sien wat verkeerd is. Ek vat net gauw jou leven, net vir een oomblik. Van julle het dalk, en ons het al hier gesê, van julle het dalk die laaste week beleef, die laaste week, hoe Jesus iets in jou leven uitlig, wat nie reg is nie. Misschien die laaste maand, Nee, iets uitgelig in jou leven, wat nie reg is nie. Maar toe jy dit ontdek, toe kom jy achter, maar jy kom al jare daarmee aan. Het julle dit al beleef? Jy kom al jare daarmee aan, Jesus het jou nou net gesê. Hoekom nie al 5 jaar terug nie? Nou, jy kan sê, partykeer het hy, ek het net nie geluister nie, dit kan ook waar wees. Maar die ander deel daarvan is, omdat Jesus stap met my 'n pad, en hy deel met my wat nou belangrik is om te weet, en wat ek nou kan verwerk, en hy stap met my, daar is baie ander goed wat hy my kan sê. Jesus sê in Johannes 16, sê hy, daar is nog baie dinge wat ek het om vir julle te sê, maar julle kan dit nie nou vat nie. En dat ek as 'n disipel van Jesus net so sensitief is, vir wat Jesus sê, ek kan baie goed sien, net soos wat hy alles sien, maar nie alles sê nie. Net so sien ek baie goed, maar maak seker, jy gaan nie op net wat jy sien nie. Jy gaan op wat jy weet en beleef, Jesus sê nou dit, nou hier, vir die rest, bly stil. Is dit nie kostbaar nie? Dink net hoeveel moeite kan het jou in verhouding spaar? Nee, dat is nie uit die vlees uit, want het is so makkelijk om uit die vlees uit op te tree. So, nou, vanavond, kyk ons na Jesus onderdanig aan die Vader, Johannes 5 vers 30. Dis nou hoekom ek die story vir julle vertel het en ek nou hier gelees. Johannes 5 vers 30 sê Jesus, ek kan uit myself niks doen nie. Soos ek hoor, oordeel ek en my oordeel is regverdig, omdat ek nie my wil soek nie, maar die wil van my Vader wat my gestuur het. Jesus is 'n absolute uitverkopenheid, is daar so'n woord? Nee, anders sê mens net geit. Nee? Ja, dit was Johannes 5 vers 30. Hy gaan daarmee aan in Johannes 8, so jy sê net so'n bykie aanblij. Johannes 8 vers 24. Hy is nogals vir my kostbare gedeelte. Ons lees hierdie gedeelte nogals pertinent in die IFJJ ook, as ons na hierdie leringe van Jesus kyk. Hy sê, Johannes 8 vers 24 tot 26, Jesus sê, ek het dan vir julle gesê, dat julle in julle sonde sal sterwe, want as julle nie glo, dat het ek is nie, of dat ek is wie ek sê ek is nie, sal julle in julle sonde sterwe. Toe sê hulle vir hom, wie is u dan? En Jesus antwoord hulle, net dit wat ek vir julle sê. Ek het baie dinge om van julle te sê, en te oordeel. Hier is vir my goed. Dit is anders as Johannes 16. Johannes 16 sê, ek nog baie dinge om vir julle te sê. Maar nie Johannes 8 nie. Johannes 8 sê, ek het baie dinge om van julle te sê. Dit is een helemaal ander saak. Ek het baie dinge om van julle te sê en te oordeel, maar hy wat my gestuur het, is waarachtig. En ek, wat ek van hom gehoor het, dit spreek ek tot die wereld. Daar staan eintlik, wat ek van hom gehoor het, net dit, spreek ek tot die wereld. Is dit nie kostbaar nie? Jene. Goed, dit was Johannes 8, nee? Dan, Johannes 10, vers 7, soos julle nou seker nou kan aflei, ek lees nou alles uit die 53 vertaling. Dit is pure gewoonte, hoor, moet maar net sê. Johannes 10, vers 17.
Jezus sê, verstommende woorde hierdie vir my om te lees. Jezus sê, daarom het die Vader my lief. Omdat. Nou, ek dat, jy het dit klaar aangelees. As jy dit in die Bybel hoor, Jezus maak een stelling en dan een omdat. Wat ook al kom na die omdat, moet jy weet, is kritisch belangrijk. Nee, jy gaan nie net bla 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 bla, naar, ach, dit is mooi, kom ons onderstreep het nie. Jy moet kyk wat daar staan. Daar staan, die Vader het my lief, omdat, dit is een rede, hy gee rede, en dan is die rede wat hy gee, ek my lewe aflê, om het weer te neem. Nou bedoelende, Jezus sê eindelijk daar, die Vader het my lief, omdat ek doen wat hy sê. Nou, jullie gaan het nou zien. Nee, ek weet het nou, want ek sien die andere versies. Maar dis wat hy daar bedoel, Johannes 10 vers 17. Lees 18, want ek het nou net die notas. For this reason the Father loves me, because I lay down my life that I might take it up again. 18. No one takes it from me, but I lay it down of my own accord. I have authority to lay it down, and I have authority to take it up again. This charge I have received from my Father. Dis kosbaar, hè? Lees het vir my net in 83, daai vers 18, iemand? Oké, Nita? Ja, dis nou Johannes 10. Niemand neem dit van my af nie, maar ek lê dit uit my eie af. Ek het die volmag om dit af te lê, en ek het die volmag om dit weer op te neem. Dit is die opdrag wat ek van my Vader ontvang. Opdrag. Daai woordjie, julle gaan het nou weer hoor, dat Jezus sê, dis die opdrag. Die bedoeling by die woord opdrag is bevel. Een opdrag. Nou julle, een nieuwe gebod gee ek julle, dit gebied ek julle, nee? Dis een opdrag. Dis een baie, kyk nou, dit gaan nou weer voorkom. Johannes 12 vers 49. Dis net vir my ook, dankie papa vir daai vers 18, dis net vir my kostbaar hoe Jezus sê, ek het volmag om my lewe neer te lê en volmag om dit weer op te neem. Dit wat Jezus doen, doen hy nie uit hulpeloosheid nie. Sien, dis nie uit pure hulpeloosheid, dat, oh, ek kan nou nie anders nie, so, okay, ja, goed, ek sal my lewe aflê nie. Hy doen dit absoluut uit volmag en uit keuse. Nee, dis, neem het kennis daarvan, dis nogals belangrijk. Johannes 12 vers 49 sê Jezus, want ek het nie uit myself gespreek nie, maar die Vader wat my gestuur het, hy het my een gebod gegee. Sien julle dit? Dit is interessant, nee? Skielik lees hy ou die woorde raak. Hy het my een gebod gegee wat ek moet sê, en wat ek moet spreek. En ek weet dat sy gebod die ewige lewe is. Wat ek dan spreek, net soos die Vader vir my gesê het, so spreek ek. Dit is nie kostbaar nie. Wat ek moet spreek, dit sê ek. Ek reageer op een gebod van my Vader. Hy het sê en ek doen. Dit is vir my dan net, dis dan net te wonderlik. Jy weet, weet julle dat een mens... mens kan soms, nou nie, dis nou hypothetisch nou, hoor, is nou nie iemand hier of so nie, dis nou maar, ek dink nou maar net, dat het moontlik is om die waarheid te spreek, nie omdat jy die waarheid wil spreek nie, dat het moontlik is om die waarheid te spreek, omdat jy iemand wil bykom, hypothetisch nou, nie dat jylle dit al ooit in jylle levens gedoen het nie, jy spreek die waarheid en sê, ja, maar ek staan vir die waarheid, maar wat jy eindelijk wil doen, is jy wil iemand bykom. Iemand het jou op een sekere manier afgetrap, of so, het net, of wat ook al nou die situasie is, en dan wiks jy om met die waarheid. Dis nie wat God sê nie. Dis nie wat hy doen nie. Maar ek seker, jy trap nie in daai slaggat nie, want dis die vlees. Dis nie een gebod van die Vader nie. Daarom is het baie beter, soos Jakobus gesê het, baie beter sy raad, onthou jylle sy raad, ek sal begin jylle voltooi. Jylle moet gauw wees om te en
Okay, julle gaan nou voel soos kinders, julle is nie. Maar luister net weer, hoor gou mooi. Julle moet gou wees om te stadig om te doen. Nie stadig om te doen nie, Christo. Jy moet nie stadig wees om te doen nie. Gou wees om te hoor, stadig om te praat. Okay, ek is nou nog nie seker dat dit nou lekker ingesink. Dat ek het net weer sê, kan ek het weer sê? Geliefdes? Julle weet hoekom noem ons julle geliefdes, nee? Want julle is in die geliefde. Geliefdes, wees gauw om te hoor, stadig om te praat. Hoor julle dit? En hierdie woord is nie vir jou maat bedoel nie. Dit is vir jou. Jy moet nie nou dink, my skoonma moet dit hoor. Nee, dit is vir jou. Dit is 'n verskriklike belangrike ding. Hoekom? Want ons leef uit wat Jesus vir ons sê. As hy nie met ons praat en hy sê dit, nou bly stil. En nou trap die ou jou op so'n manier, hoe denk jy, jach, maar ek sê jou mama lekker kan wiks. Bly stil. Jou eer is nie naast en by so belangrik soos gehoorsaamheid aan Jesus nie. Nee? Skies, ja nou. Ja? Waar lees jy nou? Ek het seker nie klaar gelees nie. Ja, ek het nie klaar gelees nie. Dankie. Ek wil dit gou klaar lees. Dankie. Want ek het nie uit myself gespreek nie, maar die Vader wat my gestuur het, het my gebod gegee wat ek moet sê en wat ek moet spreek. En ek weet dit, o, ek het dit klaar gelees. Skus. Ja, het sê het baie beter. Lees dit net gou weer. Excuse me, ek weet jy wil iets sê, ek wil net dit sê, hoor net hoe lieflik is dit. The Father has given me a command, what to say, and how to say it. Maar 49, wat hy sê, hy het my gebod gegee wat ek moet sê en wat ek moet spreek. So dit klink amper soos 'n dubbel. Nou sê Ami wat nou lees is, daar sê dit net vir my so, dit is nie net wat ek moet sê nie, maar is ook hoe. Nee, dit is vir my verskrikkelijk dierbaar, kan nie vir julle sê nie. Zan, jy wil iets gesê het, of wat? Iemand het gesê, praat kennis, maar luister is wysheid. Ja, daar sit groot ding in, dit is een kunst om te luister. Nee, maar dit is nou weer een ander onderwerp, maar ek wil maar net sê. Dit is een groot kunst daarin om te luister. En as ek nou so op in die versoeking om een story te vertel, maar ek gaan nie. Johannes 14, op die onderwerp. Die seun is onderdanig aan die vader. Nee, 100% onderdanig. Johannes 14 vers 24. Bekende woorde van Jesus, hy wat my nie lief het nie, bewaar my woorde nie. En die woord wat julle hoor is nie myne nie, maar is van die Vader wat my gestuur het. Dan vers 31 van daar dieselfde hoofstuk, Jesus sê, maar dat die wêreld kan weet dat ek die Vader lief het en doen net soos die Vader my beveel. Staan op, dat ons hier vandaan weggaan. Met ander woorde, dit was nou die breek, want nou julle gaan nou Getsemane toe. So hy sê, laat die wêreld kan weet, ek doe net soos die Vader my beveel. Kom ons gaan. Nou julle, Jesus se gebed in Johannes 12, nou is my siel benoud, wat sal ek vraag, Vader, dat u die beker van my wegneem, maar hiervoor het ek in die wêreld gekom. Wie het vir Jesus die beker gegee om te drink? Die Vader. Ja, dit is vir my een wonderlijke ding. Goed, dan kom ons gaan na een ander ding wat ons ook raak lees in Johannes. En dit is dat die Vader reageer teenoor my na gelang van hoe ek
teenoor Jesus reageer. So ons sien die absolute verhouding tussen die Vader en die Seun. Hulle is saam, hulle is een, hulle is lief vir mekaar, hulle is 100% toegewy aan mekaar. En ons sien dat dit een verhouding is wat bestaan lang voor die skepping bestaan het. Nee, dit is eigenlijk dom om dit so te beskrywe. Vir my om te sê, lang voor die skepping bestaan het, want die waarheid is van die eindeloze verlede af, is dit so. Sê die Bybel vir ons, is een begrip wat baie moeilik vir my klein breintje is om te verwerk. En by moeilik bedoel ek eigenlijk onmoontlik. Maar dit wat ons leer is, van die eindeloze verlede is hierdie absolute toegewydheid tussen Vader en Seun. So en ons sien dit in beeld. Nee, met die vleeswording van Jesus, hy word vlees, hy kom woon onder ons, en hy bly onder ons, en hy werk met ons, en ons sien hoe werk die verhouding tussen die Vader en die Seun. Wat een geweldige ding, so geweldig dat Johannes skrywe, en ons het sy heerlikheid aanskou, een heerlikheid soos van die enige geborene wat van die Vader kom. Nee, Johannes 1 vers 14. Nou sien ons een ander ding. Hoe ek teenoor Jesus optree, wat ek doen teenoor hom, is hoe die Vader teenoor my sal optree. Nou, ons het al baie hier gesê, maar dit is so belangrijk dat ons die prentjie sien van die Vader en die Seun, om te kan verstaan hoe staan ek teenoor die Vader. Nou, dit is vir my so kostbaar, ons gaan dit ook hierdie week weer beleven, maar skies dat ek nou na die IFJJ verwys vir die wat nou nie daar was nie, voel dat ek nou uitgesluit, maar moet nie wees nie. Alles wat ons daar sê, sê ons ook hier. Maar laat ek net sê, nou het gebeur in die IFJJ, dat ons hier so teen woensdag, en kom ons so teen woensdag, as daar gewoonlik iemand wat sê, maar wat nou van ons? Sê bykie iets oor ons? Sê bykie iets oor my? Sê bykie iets oor die mens? Dan het ons altyd die behoefte om te hoor, want ons praat die hele tyd oor die Seun en oor die Vader, en die verhouding tussen hulle, die heerlikheid, wat die Seun voor die Vader het. Maar op een stadium voel hy, maar waar pas ek nou in die prentjie in? Nee, maar het is een belangrike vraag, want hy het my gemaak. Ek sou nie daar gewees het, as het nie in sy hart opgekom het nie. Hy het my gemaak en hy het my vir een rede gemaak, en die rede was, die Vader het my gemaak vir die Seun. Nou, kyk wat staan in Johannes 12, waar was ons die laaste ene, was 14, so jy hoef net so 2 terug te bly. Johannes 12 vers 26. En jylle sal baie van hierdie versies erken as verse wat ons al dikwels besoek het, op een maandag aand hier. Johannes 12 vers 26, as iemand my dien, laat hom my volg, en waar ek is, die dubbel gebruik daar in die oorspronkelijke taal, waar ek is, daar sal my dienaar ook wees. Die vraag is natuurlijk, waar is hy? Nee, julle ken al die antwoord daarop. Die skrif sê, hy is in die boezem van die Vader. En daar waar hy is, is die wat hom dien ook, sal ook daar wees in hom. En dan hierdie woorde, as iemand my dien, sal die Vader hom eer. Kyk die reaksie. Hoe ek teenoor Jesus reageer in die reaksie van die Vader teenoor my. Ek wil het weer net vir julle sê. Dis nou, ek voel nou regtig soos Petrus wat sê, dis nie vir my moeite om julle met herhaling te herinner nie. Voel ek baie keer eindelijk skuldig. Ek sê die selde ding so oor en oor en oor. Maar ek wil weer vir julle sê, jy kan nie A, verstaan en B, vertel enige iets oor die Vader wat Jesus uitsny nie. Gaan dit weer sê. Jy kan nie iets verstaan van een verhouding met die Vader wat Jesus uitsny nie. Daar bestaan nie so iets nie. Jy kan ook nie vir mense leer van die Vader op so'n manier wat Jesus uitsny nie. Daar bestaan nie so iets nie. Johannes 12 vers 26, daar was nou een goeie voorbeeld. Johannes 16, soos jy nou bykie aangaan, 16 vers 23. 16 vers 23. Julle moet my asseblief herinner, maar op een stadium moet ons op een maandag aand hierdie uitspraak van Jesus in 16 vers 23 met die ander wat daarmee saamgaan, want hy het nie net een keer gesê, hy het paar keer gesê, moet ons dit hanteer en sien wat dit beteken. Maar nou wil ek net, hy let net op, in daardie dag
sal julle my niks vra. So Jesus praat nou met sy disciples oor 'n toekomstige dag. Nee, hulle weet nie waarvan praat hy nie, Jesus weet presies. En daardie dag sal julle my niks vra nie, voor waar ek sê vir julle, alles wat julle die Vader sal vra in my naam, sal hy julle gee. Luister hoe reageer die Vader. Die Vader reageer nie omdat jy hom vra nie. Die Vader reageer omdat jy hom vra in die naam van sy Seun. Nou wat dit beteken is ontsettend diep en belangrik om te verstaan. En ek dink ons moet een maandag aand net daaroor praat. Wat beteken dit? Want dit is 'n kosbare ding vir gelowiges om te verstaan wat is die vrymoedigheid voor die Vader wat jy het in Jesus Christus. En wat beteken dit as Jesus sê, julle sal vra net wat julle wil en julle sal dit kry. Nee, so sit nou eers vir eers alle idees van Land Rovers en Ferraris uit jou kop uit. Reg? Goed, dit was 16 vers 23. Kyk nou op dieselfde trant, twee versies verder, vers 25. Hierdie dinge het ek deur gelykenisse tot julle gespreek, maar daar kom 'n uur wanneer ek nie meer deur gelykenisse tot julle sal spreek nie, maar julle openlik van die Vader sal vertel. Wie is die een wat ons van die Vader vertel? Is Jesus. Ons leer dit by hom. Net iemand hier. Wie sal dit wees? Moet gou iets lees. Iemand hierso, wie sal dit wees? Sê net ja. Goed. Soek net so lank die skrifie op. 2 Korintiërs 4 vers 6. Ek wil net daai gedagte, ek wil net hierdie skrifie klaar lees. Nee, dan gaan jy nou vir ons daai ene lees. Maar hoor gou hier. Dat ek julle openlik van die Vader sal vertel en daardie dag sal julle in my naam bid en ek sê nie vir julle dat ek die Vader aangaande julle sal vra nie, want die Vader self het julle lief omdat julle my lief gehad en geglo het dat ek van God uitgegaan het. Ek het van die Vader uitgegaan en in die wêreld gekom, weer verlaat ek die wêreld en gaan na my Vader. Is dit nie vir jou opvallend om te lees dat Jesus sê, julle sal direk met die Vader praat, nee, onthou julle, Paulus sê, onthou net, julle is verborge in Christus, in die Vader. Julle kan direk met die Vader praat, soos wat ek direk met die Vader praat, en die rede hoekom julle dit kan doen, is omdat julle my lief het. Nou sê dit daar, sien julle dit? Die Vader self het julle lief, omdat julle my lief gehad en geglo het, dat ek van God uitgaan. Die belangrike saak hier om te verstaan, is jy, hoe jy reageer teenoor Jesus, bepaal direk en ten volle die Vader se reaksie teenoor jou. Jy kan nie verstaan 'n reaksie van die Vader wat Jesus net uitsny nie. Jy kan ook nie vir mense 'n beeld van die Vader skep en wat ook al jy doen in jou huisgroep en jou Bybelstudie of waar jy dit ook al doen wat 'n beeld van verhouding met die Vader skep wat Jesus uitsny nie. Wat jy maak met Jesus is wat die Vader met jou maak. Nou daar was baie ander, julle sal het onthou, ek gaan dit hier nou lees nie, ons het dit verlede week gelees, hy wat my verloon voor die mense, hom sal ek verloon voor my Vader, nee? Die erkenning wat Jesus my gee, of ontkenning, na gelang van hoe ek teenoor hom optree. Nou, hoor gou 2 Korintiërs 4 vers 6. Want God wat gesê het, dat daar nog uit die duister, duisternis lig moet skyn. Dit is hy wat in ons harte geskyn het, om die verligting te bring van kennis van die heerlikheid van God in die aangesig van Jesus. Goed, ja, ek wil dit net in my eie woorde sê. God het in ons harte geskyn om die verligting te bring. Praat van die Vader, die Vader skyn in my hart om verligting te bring, sodat ek die Vader kan leer ken. En dan sê Paulus hierdie woorde, in die aangesig van Christus. Hoor julle dit? Julle verstaan dit so. Hoe leer jy die Vader ken? In die aangesig van Christus. Dat is nie een ander manier om die Vader te leer ken nie. Hoe meer ek Jesus leer ken, en hoe meer my verhouding met Jesus groei, nou, ek wil myself net vinnig onderbreek, julle verstaan hoe ken jy Jesus? Hoe groei jy in jou verhouding met Jesus? Julle verstaan dit?
Julle weet hoe. Nee, laat ik het net sê, dat is net saam is daar. Hoe groei ek in my verhouding met Jezus? Wel, die Bijbel is baie duidelijk. Hy sê, dit is eenvoudig. Dit is so eenvoudig, dat selfs een ongeletterde persoon, of een kind, kan dit verstaan. Is Jezus openbaar om in my? Klein. En dan reageer ek daarteenoor. Dan openbaar hy hom weer in my. En ek reageer daarteenoor. En hy doen het weer. En ek reageer. As jy nie reageer nie, as jy nie doen wat Jezus sê nie, weet julle, hierdie is soos in Christianity 101. Dan is daar nie manier wat jy in een verhouding met Jezus sal groei nie. Jy kan een konferentie bywoon en net sulke dik boeke opswat. En een foto, wat se brein het daai mense? Foto is nie fotografies nie. Ja, nee, fotografiese brein is iets anders. Is een baie mooi brein. Okay, fotogenic. Een fotogeniese brein en elke woordjie verbatim onthou, het jy niks gegroei in jou verhouding met Jezus nie. Een verhouding met Jezus groei net op een manier. Hoe is dit? Hy wys vir jou een waarheid, jy reageer daarteenoor, en hy wys vir jou nog, en jy reageer, en so groei. Dat is nie aan een manier nie. Baie van ons, het vir baie lang, dalk nou nog, ek weet nie, ek hoop nie, maar baie van ons, was onder die wanindruk, dat jy geestelik volwassen is, as jy klomp kennis het. Dit is hoekom, as iemand, as jy in die teenwoordigheid van iemand is, met een theologische graad, en jy het nie ene nie, is jy minderwaardig. Want hy is dan nou so ver voor jou uit. Dit is nie waar nie. Dit is nie waar nie, by wie het jy dit geleer? Jy het dit nie by Jezus geleer nie. Dit is net eenvoudig nie waar nie. En hoe meer grade jy het, hoe nader is jy in Jezus. Of wat ook al, meer kennis. Maar dit is net eenvoudig nie waar nie. Dit is nie wat jy weet nie, dit is hoe jy reageer. Dit is hoe jy jou hart oopmaak daarvoor. Dit is hoe jy jou hart buig. Nee, van die goed wat Jezus vir jou sê, en jou verhouding met jou vrou, die verhouding met jou man, met jou kinders, jou skoonfamilie, die buurman oor die draad, dis hoe jy luister en doen wat hy sê, in die eenvoudige klein groeikies, waar jy groei in jou verhouding met Jezus, omdat jy toegee en reageer op Jezus. Dis hoe dit gebeur. Dis hoe jy groei. Nou, ek was eintlik op pad ergens heen met daai stelling. Waarheen was ek op pad vir nie? Ek het myself onderbreek en ek moet dit nooit doen. Nie op die brose ouderdom. Nee, maar dit is so belangrijk. Skies, daar was een rede voor. Kom, ek gaan kyk het gauw. Dan was dit gelees. Het ek net sien wat ek gelees. Wat het ek gesê, Piet? Te groei in Jesus. Ja, dit is waar, maar ek was op pad ergens heen. Ek wou gesê het, o, 2 Korintiërs 4, ja, dankie, dankie. Ek groei in my verhouding met die Vader in die aangesig van Jezus. Hoe meer ek Jezus leer ken, daar het ek myself onderbreek. Nee, nou julle, sê ek, hoe gebeur die ken, is ek gee toe aan wat hy sê. Is nie wat ek allemaal gemeer hierbo en versamel nie, maar hoe meer ek hom leer ken, hoe meer leer ek die Vader ken. Hoe, want hy vertel my, hy is die beeld van die onsienlike God, en die hinkering en behoefte wat ek in my hart het, om die Vader te leer ken, kom op voorwaarde, en die voorwaarde is wat ek maak met Jezus, hoe ek reageer. Vandag het ons weer die gesprek gehad van, hoekom is Jezus een aanstoot? Hy is een steen van aanstoot, hoekom is hy so aanstoot? Volgens die Bybel. En dan sit jy so hierdie ding, is Jezus, net soos wat hy die gebod van sy Vader 100% omhels het, en homself 100% aan die Vader onderdanig gemaakt het, so eis Jezus 100% onderdanigheid van my en jou. En dis daar die saak van Jezus wat as Here regeer oor sy mense, wat vir die wêreld 'n aanstoot is. Hoekom? Want ek wil die baas wees, ek wil nie 'n baas hê nie. En my verlossing lê juist daarin.
En dis daai toegee, leer ek God ken. So in die ander, dis vir my net so wonderlik, het Paulus geskrywe, ons kry die verligting van die kennis van die Vader in die aangesig van Christus Jesus. Een laaste ding wat ek gou-gou wil lees, laaste ene, is eintlik net een versie. Is iets wat Jesus sê in Johannes 16, oor een rede vir vervolging. Sommige net, ek het net gedink, ek wil het daarom ook net vir julle sê, want het is so belangrijk dat ons iets daarvan sê, vanavond. Hoekom vervolg die wereld die disciples van Jesus? Kyk die rede. Nou, daar is klomp dinge wat jy kan sê. Maar hoor hierdie een, Johannes 16 vers 3. En dit sal hulle aan julle doen, omdat... Sien julle dit? Dit sal hulle aan julle doen, omdat, daar kom my woord, hulle die Vader nie ken nie, en my ook nie. Dit sal hulle aan julle, die wereld reageer met agressie, en met bitterheid, en met geweld, en met alles wat boos is, want die Vader is nie hulle Vader nie. Ek sit nou die dag met ouwe en sê vir my, ja, maar God is die Vader van allemaal. Dit is ook een van die stellings wat jy sê, maar verduidelik net vir my wat jy bedoel, want dit gaan besluit, dit gaan bepaal of ek saamstem met jou op verskil. As jy bedoel, God het alle mense geskape, jy bedoel het so, dan sê ek, ja, natuurlijk. Alle dinge is daarom geskape, net door Christus Jesus, die Vader skape, door die Seun. En vir die Seun, so in die opsicht, absoluut. Maar as jy sê dat God is die Vader van alle mense, is dit net nie waar nie. Is dit net nie waar nie. Jezus sê onder gebod van sy Vader, want hy sê niks as hy die Vader het nie oor sê nie, sê vir die fariseers, jylle die duivel as Vader. En die begeertes van jylle Vader wil jylle doen. Hy is een mensenmoordenaar van die begin af. En as hy lieg, praat hy uit sy eie. Sê Jezus vir hulle. En dit is vir my so, en dit is hoekom die disciples in die eerste eeuw, die eerste disciples het net verstaan, dat vervolging is nie optional extra nie. Hulle, dit was net geweet. Vervolging is in die rent deel van die lewe wat hulle gekies het in Christus Jesus. Is net deel van. Hulle het nie gehoop op een moontlike escape route, jy weet, en dat hulle dit sal mis nie, hulle het net geweet, hulle het dit, het is deel van hulle discipelskap van Jesus, hoekom? Want deur Christus Jesus is hulle deel van die huisgesin van die Vader, en die wereld is nie. En hulle, die wereld, sal hulle jag soos diere. Hulle het net geweet. Dit was so relevant en so werkelijk en so algemeen vir die gelowiges dat Paulus hierdie woorde geskryf het wat julle seker allemaal ken. Allemaal wat God vrugtig wil lewe sal vervolg word. Dis hoe algemeen het is. Ons het in die een kant een wonderlijke wereld groot geworden, die wereld waarin ons gebore is. En aan die andere kant een baie slechte wereld. Ons was bevoorreg om klomp vryhede te hê nou nog. Maar aan die andere kant is het een slechte wereld. Want ons het groot geword deur te dink, dis hoe dit veronderstel is om te wees. En daar is gelowiges wat lei vanaand, hulle sal nie morgenoggend die son sien opkom. Broers, saam met my en jou, broers en susters in Christus Jesus. En vir my en jou is het so vreemd, dat ons weet net, jy is nie veronderstel om dit te heen nie. Dit het deel van ons evangelie geword, en ons theologie. Jy is nie veronderstel om teenkanting te heen nie. Jy is nie veronderstel om vervolging te heen nie. En as jy dit kry, bestraf jy die duivel met alles wat jy het. Want dit moet nie daar wees nie. Hoekom nie? Want jou lewe moet heeltyd net gemakkelijk en lieflik en fantasties wees. Want dis wat God vir jou bedoel. Dis het glad in die evangelie nie.
Mens noem dit die evangelie van kapitalisme, als je dit een politieke naam wil geven. Maar dit is nie Jezus' evangelie nie. Jezus sê, ek sal julle vat naar die boezem van die Vader, en in die Vader sal julle deel in die eeuwige verhouding tussen die Vader en die Seun, maar moet nie dink julle gaan enige sympathie van die wereld daaroor kry. Want dit sal hulle aan julle doen, en dan sê Jezus wat? Ek kan nie dink dat die gesprek was nou vreselike bron van opgewonde. Ek bedoel, ek sal nou nie verwag dat jy terwijl Jezus dit preek, dat jy nou een klomp mense sal sê wat sê, Yes, Lord, Amen, Halleluja. Jy gaan nou nie dit vreselik hoor nie. Inteendeel, jy gaan hoor regtig, jy weet, so, dit sal hulle in julle doen, hulle sal julle in die sinagoges ban, en so dikwels as wat hulle julle doodmaak, sal hulle dink dat hulle guns aan God bewys. Dit sal hulle in julle doen wat die Vader nie ken nie, en vir my ook nie. Hulle weet het net. Het is deel van die evangelie. Hou ek en jy van dit? Nee, het maak die saak nie. Dit is ons eer. Nou verduidelik die apostels dit, dat ek net nog een laatste ding oor het sê. Die apostels verduidelik. Hulle sê, as jy vervolg word, terwille van Christus, nie terwille van jou eie onwysheid en vleeslikheid en onreinheid, nie, maar terwille van Christus, wanneer jy vervolg word terwille van Christus, is dit vir jou een eer. Hoekom is dit een eer, want dis die wereldse manier om te erken dat jy nie aan hulle behoort nie, maar aan iemand anders. Jy kom uit een ander vaderland, een ander vaderhuis, jy het een ander vader as hulle, met ander ambitie en ander ideale en een ander systeem en een ander binnenlewe as hulle, en daarom is dit vir jou een eer. Het is nie net die Vader wat jou erken, deur Christus Jezus nie, maar ook die wereld wat erken, dat jy behoort nie onder hulle nie. Is dit nie geweldig? Skryf jou apostels vir die gelowiges. So ek wil net vir julle sê, daar is iets kostbaar daarin, nee, om te ontdek, wat is die verhouding tussen die Vader en die Seun, wie die Seun is en wie die Vader is. En dit sluk my hele leven in, en my hele ewigheid vorentoe, maar dit het een prijs. Hier op aarde. Dit het een prijs. Is dit nie amazing nie? Ja, dit is. Ons wil, as die Heere wil, dan wil ons volgende week gaan kyk na dit wat ek beloof het, ek vir julle sal sê, en dit was Johannes 6, oor niemand kan na my toe kom as die Vader hom nie stuur nie, of trek nie. Onthou julle dit? Ons wil gaan kyk na wat het Jezus bedoel toe hy dit gesê. Kom ons bid saam. Heere Jezus, die erfenis van die koninkryk is verstommend. Om u te leer ken en in die aangesig van Christus die Vader te leer ken, vir wie hy is, is net onbeskryflik. Hy gaan ons net vooruit. Hy sit bo ons. Dankie, Heere Jezus, dat ons deel van die familie van God kan wees. Dat ons aan die huisgesin van God kan behoort. Omdat ons ons neerbuig voor die geliefde. Vir hierdie onbeskryflike gawe wat u vir ons gee, as geskape wesens, weet ons nie hoe om vir u dankie te sê. Behalwe om te sê, aan u kom toe, al die lof en al die eer en al die dank, want u is waardig, u wat op die troon sit, om te heers, tot in alle eeuwigheid. Ons aanbid u, Heere Jezus. Dankie Vader, vir u liefde. Thank you God, for sending Jesus. Thank you Jesus, that you came. Holy Spirit, won't you tell me more about that lovely name. In Jesus' naam. Amen. Elke knie sal buig, elke mond getuig.